Welkom bij Klipkouers. En baie dankie dat jy van jou kostbare tyd afgestaan het om 'n bietjie meer na ons webwerf te kom kyk. My naam is Jacques Passon. Ek het 'n passie vir besigheid en ek is 'n mede-klipkouer. So wat probeer ons doen hierso? Wel, ons probeer jou help om jou entrepreneuriese aspirasies 'n realiteit te maak. Sou jy bestaande besigheid wees wat wil verbeter of groei, of dalk wil jy nog altyd jou eie besigheid begin het, maar jy weet nie waar om te begin nie. Of jy het net daai hupstootjie nodig. Of dalk is jy nog op skool, of jy is 'n student, en jy weet nie waar om te begin nie, en weer eens, jy het net daai hupstootjie nodig, of dalk het jy nog nooit gedink daaraan om jou besigheid te begin nie. Wel, ons kan jou help, en hoe doen ons dit hierso? Wel, op 'n baie eenvoudige manier. Ons gesels elke week met 2 suksesvolle Afrikaner entrepreneurs reg oor die wêreld. Mans en dames wat gebaseer is in Amerika, Australië, Nieu-Seeland, Engeland, onder andere, en ek vra hulle dieselfde 10 vrae. Eenvoudige vrae, vrae soos hoekom het hulle hierdie tipe besigheid aangepak? Wat is die grootste fout wat hulle tot dusver gemaak het? Wat is die een gewoonte wat hulle wens hulle het? Wat is die tipe sagte ware wat hulle in die besigheid gebruik en so aan? Alles vra om jou te help om jou besigheid te begin of om jou besigheid te verbeter. Die antwoorde van die vrae sal dan elke week, en natuurlik ook die onderhoude self, sal elke week beskikbaar wees op die webwerf in potgooi formaat, en dan ook ons weeklikse nuusbrief wat ons hoop jy sal inskryf vir om outomaties te kan ontvang, en ons kan jou ook dan outomaties laat weet wanneer die nuwe potgooi beskikbaar is. As jy bietjie meer oor my wil weet en my entrepreneuriese avontuur tot dusver, gaan asseblief na die meer oor my bladsy toe op die webwerf. En ons sien baie uit om saam met jou hierdie besigheidsavontuur aan te pak. En onthou, aanhouer wen. Ons gesels gou-gou weer. Totsiens.